So ek het nou net my pakkie ontvang al die pad van Newcastle van my suster af wat vir my 'n vroeë verjaarsdagpresentjie gestuur het. Dit is 'n oulike poster en wys nommer 1 is pink, 2 is bruin, 3 is geel, 4 is cream en 5 is blou om die babie in te kleer. Ek en my klein dogtertjies gaan lekker inkleer die vakansie. En daar is 'n oulike mallow handbag. Hier is 'n oulike pop patroontjie, lyk soos 'n hempie en 'n onderbaadjie. Op 'n onderbaadjie. Nou is ons hier in die boks, is 'n oulike popklere stelletjie vir die Lottie poppies. Pragtig, ek hou van die hartjie. En dan verder in die boks het ons nog 'n surprise. 'n Wiki wat ook, ek dink, vir die Lottie sal pas. Ek sal net moet kyk. En dan is hier ook 'n, gaan nou oopmaak, 'n cute hangertjie wat ek dink vir my Smartie sal werk of vir een van my ander poppies. 'n Disco bal en 'n vierhoutjie boks. Ek gaan nou kyk wat's in die vierhoutjie boks. In die vierhoutjie boks is 'n armbandjie en 'n paar charms. En dan is hier 'n oulike hartjie sakkie. Ek gaan nou kyk wat staan binne-in. Dis 'n Barbie snapband. Ek weet Sierra Lee en Alice sal weet wat dit is. Hulle gaan nou beklei oor hierdie snapband. Dan is hier 'n oulike, lyk soos 'n sleutelhouertjie met 'n mooi hartjie. En hierdie lyk soos 'n charm of 'n sleutelhouer. En nog twee secret sakkies. Ek gaan dit nou oopmaak. In die secret sakkie was 'n stukkie fudge en dit was baie lekker. En dan bubbles vir my drie kleinkinders. Alice, Sierra Lee en Craig gaan almal bly wees as hulle weer by ouma kom kuier, want ek het 'n geskenkie van hulle tannie Jetta af. 'n Poster met twee haarknippies daarbey wat ek op my pop se hare gaan sit en later vir julle gaan wys. 'n Boksie om al die goedjies weer terug te sit. En dan in hierdie sakkie is ou lappe vir popklere. Ek dink dit kan lekker werk vir al die blou en geel is vir die borduurmasjien, sodat ek 'n paar prentjies kan opborduur. So kyk wat ek doen met hierdie lappies. 'n Pragtige glitterrokkie, wat lyk my dit kan of pas vir my Smarties of dalk vir my nuwe Ballerina poppies. Ek sal nou moet kyk vir wie dit gaan pas. Hierdie popkleertjies lyk of dit vir die Smarties sal pas. So ek sal later 'n modeparade hou vir julle met die kleertjies wat ek geskenk gekry het. 'n Stukkie leermateriaal. Rooi leer wat mens handsakkies kan maak of iets mee kan doen of bootsies of iets. En my favourite in hierdie sakkie, my geskenkpakkie, is hierdie hoedjies wat self gebrei of gehekel is deur Jetta. Ek moet sê, Jetta, ek dink jy moet 'n Etsy account oopmaak en hierdie hoedjies begin verkoop. Ek love hierdie verskillende kleure en daai reënboog ene is mooi. Maar moenie die bruine weggooi nie, want ek kan miskien 'n blommetjie daarop sit en dan lyk dit net so mooi. Hulle al drie is pragtig. En vir my Cindy's, ek is so bly my Cindy's kry uiteindelik ietsie, 'n gehekelde of gebreide stelletjie klere, en ek sal dit ook moet aanpas. Die hoedjies egter is te groot vir die Cindy's en ek dink dit sal vir die Smarties pas. Die bruine dink ek kan dalk vir die Our Generation poppe pas. Nog twee geskenkpakkies. Kom ons kyk wat's daar binne-in. Twee pragtige Barbie armbandjies, 'n haartjie wat in die helfte gesny is met twee babies daarop, wat wys dit pas by mekaar. Ek kan dit of vir 'n hangertjie gebruik vir my Smarties of die Our Generation poppe. Lekker sweeties om aan te nibbel. Baie lekker. Dan die laaste DIY in die boks, wat dit so lekker maak, is om armbandjies te maak. In Engels charm bracelets. Binne in die boksie lyk dit of jy 4 bracelets kan maak. As jy die pakkie dan omdraai, dan is daar stickertjies wat jy op die armbandjies charms kan sit. Ek kan nie wag om hierdie charms te maak nie. Miskien kan Alice en Sierra Lee elkeen my help om 'n charm te maak. Dankie, sussie.